Goeienaand en welkom bij ons Hemelvaartdiens. Ek is Mariette Skutte en dit is mijn man Jaco en saam lei ons die campus hier in Raslou. Ons het hierdie diens in ons zone vir julle by mekaar gestel en ons zone bestaan uit 5 campussen. 2 campussen in Hartbeespoortdam, Xanadu en Schoemansville, 1 campus in die middenstad van Pretoria, Tshwane Central en dan 2 campussen hier in Centurion, Littleton en Doksadayo Raslou. Vanavond vier ons Hemelvaartdiens. Hemelvaart is belangrijk, omdat dit voor ons die symboliek is van waar Christus opgestaan het. En dit is wat ons geloof anders maak as al die ander geloven. Ons geloof in een God wat dood oorwin het en wat opgestaan het. So geniet asseblief hierdie diens saam met ons. Hendrie Stander en die worship team van Raslou Campus gaan nou voor ons die worship lei. Baie dankie. In the presence of my enemies,
Timothy 1 verse 7 says, for God has not given us the spirit of fear, but of love and of power and a sound mind. In these times, as Christians, we need to focus on one thing, and that's on God. Focus on His love. He's not given us a spirit of fear, but of love.
of the silence, the roaring lion, declare the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise, your buried body began to breathe. Not of the silence, the roaring lion, declare the grave has no claim on me. Jesus, yours is the victory. Goeiedag, ek is Willem van Dr. Dale Littleton en is vir my ook so lekker om vanavond saam met jou te wees en hierdie diens saam met jou te geniet. Ek wil vraag dat jy hierdie video sal like en sal share vir allemaal wat jy ken op jou Facebook, op YouTube, waar ook al jy dit vandaan kyk. En ons weet dat worship is vir ons so integrale deel van wie ons is as kerk en ons kan nie wag om weer saam as 'n corporate te worship nie, maar vir nou was hierdie amazing tyd wat ons kon gehad het in worship. In hierdie tyd as kerk, challenge Here ons ook om nie net meer betrokke te wees nie, maar van onsself te kom gee. En ons as Dr. Dale het 'n woord gekry hierdie jaar uit Korintiërs, uit 2 Korintiërs 9 vers 8, wat vir ons sê, hy sal vir ons meer as genoeg gee, as wat ons nodig het, om die bediening te kan doen wat ons moet doen. Maar vroeger in die stuk sê hy ook vir ons, hy gee vir jou brood en hy gee vir jou saad. En hy challenge jou om jou brood te vat en te eet self, want hy gee vir jou voorsiening. En in die tyd bid ons en vertrou ons die Here vir jou, vir voorsiening. Maar hy gee ook in die selfde tyd vir jou saad in jou hand, wat ons moet gaan insaai in die koninkryk in. So ek wil jou aanmoedig om nie op te hou gee nie. En hier sal op die skerm details verskyn vir verskillende maniere hoe jy kan gee in hierdie tyd ook. En ek wil vir jou dankie sê dat jy inkoop in hierdie bediening, maar ook deel hê aan God se plan vir ons as mens. Ons het nou die voorreg om te gaan luister na boodskap van Charles van Harties, so geniet het saam met ons, en mag jy beleef hoe die Here nie net vir jou 'n boodskap gee nie, maar ook vir jou opdracht gee om te gaan doen. Welkom by ons Hemelvaartdienst, en is my groot voorreg vanavond om hierdie woord met jou te deel. En ek wil jou aanmoedig, wees deel, vat die vrymoedigheid, sit iets in die comment box, lever jou kommentaar, sê amen, sit 'n vuurtjie, sit 'n vlammetjie, sit 'n gesiggie, wat ook al vir jou gemaklik voel. Maar ek wil jou sommer dadelik in die story invat en ek wil jou vra, dink gaan 'n keer wat jy vir iemand moes baie sê en jy gevoel het, is dis finaal. Daai gevoel wat jy kry van ek dalk nooit weer die persoon sien nie of nog nooit met die persoon kan praat nie. Dit laat my dink aan die story met Jesus en die disippels. So moes die disippels ook vir Jesus 2 keer baie gesê het en al 2 kere was uiteenlopend verskillend. Al 2 kere, die eerste keer en die tweede keer wat ons nou oor gaan lees, het hulle hierdie een type emosie ervaar en vrees ervaar, lewenservaring gehad, en die ander keer was dit totaal en al anders. Kom ons lees sommer dadelik uit Lukas 23 vers 49. Maar al Jesus se vriende, ook die vroue wat hom van Galilea afgevolg het, het op 'n afstand bly staan. Hulle het al hierdie dinge gesien. So al Jesus se disippels en vriende wat saam met hom was, staan op 'n afstand en hulle kyk na die kruis en
hierdie Messias, waarmee hulle so lang, nou 3 jaar lang hierdie pad gestap het, wat hulle leven voorgegee het, wat hulle geroep het en gesê het, volg my, en hulle vertel het van die koninkryk, en dat die koninkryk hier is, en dat hy gekom het om die koninkryk te bring, hang aan hierdie kruis voor hulle, en hulle staan op 'n afstand, en ek dink hulle kan nie anders, as om stom geslaan te staan, soos wat hulle vir daai kruis kyk nie. Weet, die vraag wat deur hulle koppe moes gegaan het, die gevoel in hulle hart om het te sien, en te, ek dink, as ek daar was, ek gedink het, regtig, is dit nou dit, is dit die koninkryk, is dit wat hy beloof het, is dit wat hy gesê het, hy kom om te doen, dit wat ons daar in daai kruis sien hang. In daai oomblik, sê die disciples en Jesus' vriende vir hom baie, toe hy sy laaste asem uitblaas en sê, dit is volbring. En ek dink hulle het teruggegaan en opgevang in hierdie vrees. Maar later, toe staan Jesus op 3 dae later en hy verskyn aan hulle en hulle allemaal is blij om hom te sien. En in hierdie 40 dae, vanaf Jesus opgestaan het, tot en met die hemelvaart, is hy by hulle. Hy gesels met hulle, hy deel sy hart met hulle, die woord sê, hy het sekere skrif vir hulle oopgebreek, hy het gereeld saam met hulle geëet, hy het hulle verseker dat hy werkelijk leef. In hierdie tyd, denk ek, die disciples het gevoel, dis het, ouwens, hier kom het nou. Ons is weer terug by mekaar, Jesus is by ons, ons het ons kaptein, ons gaan voorstap, nie eens dood kan hierdie Jesus keer nie. Ons is op pad ergens heen. Ons gaan nou hierdie koninkryk waar hy gepraat het, die tyd is nou. En ek denk die disciples raak super opgewonde oor wie hy is en wat gaan gebeur. Maar soos wat die tyd aangaan, stuur Jesus sy disciples weg vir hy. En sê vir hulle, hoorie, gaan wag vir my daar op 'n berg. En dis eintlik die tweede keer waar Jesus hulle gaan groet. En dis die hart van my boodskap vanaand in die tema wat sê, nou groet ek julle. Jy sê, nou op die kruis het Jesus hulle nie gegroet nie, hulle het Jesus gegroet. Hulle het van baie gesê, hulle het gedink, dis die einde. Maar hier, in die einde van die evangelies, wat ons lees, sê Jesus nou vir hulle baie. En hoor ge wat staan daar. In Lukas 24 vers 51 tot 53 sê, terwyl hy hulle sien, het hy van hulle al weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hier sien Jesus hulle, hier stuur hy hulle, hy groet hulle, hy sê vir hulle, tot ziens, en ek wonder wat het die disciples gedink. Ek wonder het hulle daar gestaan en gesê, weer, rarig, weer, hier gaan hy nou weer, wat sy gevoelings het hulle in die hart gehad, want hulle moes al vir Jesus baie gesê het. Hulle moes al om voorheen gegroet het en gedink het, en net toe ek dink hulle gedink het, nou is die tyd, kom het weer. Maar hier gebeur 'n groot skuif van hierdie ouense lewe. Die manier toe Jesus baie sê, toe Jesus sê, hoorie, ek groet julle nou, en hy opvaar na die hemel toe, gebeur 'n groot skuif. Hoor wat sê die volgende vers, hy sê, hulle het hom aanbid, en met groot blydskap na Jerusalem teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys. Jy sien, iets is soveel anders, wanneer Jesus groet, wanneer hy sê, die werk wat ek kom doen het, is nou klaar. Wanneer hy sê, tot ziens. Jy sien, aan die kruis was die plan nog nie helemaal klaar nie. Die sirkel was nie helemaal voltooi nie. Maar Jesus het gesê, op hierdie oomblik, wat het anders maak as ek julle groet, sê ek, die sirkel is voltooi. Ek meen, ons lees in die Bybel, Jesus opgevaar het na die hemel en gaan sit aan die regterhand van God. Die oomblik as iemand gaan sit, is dit 'n teken van, dit wat ek kom doen het, dit wat ek gedoen het, is klaar. Ek gaan sit nou, ek sit in hierdie plek van rus. En ons as 'n gesin is baie lief vir fietsry en ons leer baie by ons kinders en ons, en ek wil jou altyd aanmoedig, as jy tye saam met jou kinders het, laat regtig toe dat God in jou hart goed vir jou wys. Ek sal nooit vergeet toe ek my seentjie, hy was 1,5 jaar oud, hy kon net loop en sy ma was baie op haar sene wees vir hierdie, toe ek hom leer fietsry het. Nou ek is agter hom aan en trainingwielietjies en ek hou die saal vas en ek seker jy het ook al daai ervaring gehad met een van jou kinders of selfs 'n ander kind wat jy leer fietsry het. En op 'n stadium besluit ek, nee wag, hierdie trainingwielietjies moet af en toe die trainingwielies en ek sien uit sy balans, toe moet daar 'n stadium kom wat ek agter hom moet aanhardloop maar ek moet los. Maar ek is daar vir as hy val. Maar op 'n stadium is die lekkerste deel om te gaan sit en te kyk hoe my kind fietsry. En ek dink dis die simbool van hierdie, is dat Jesus, soos wat ons, ek met my seentjie dit doen, stap hierdie pad saam met die disciples en hy wys en hy leer hulle en die feit dat hy opgaan en weggaan en hulle groet en gaan sit in die regterhand van God, is waar hy sê, hey, my werk is klaar, dis nou jou beurt. En ek wil
net so van die sideline af inkom hier so, en iets met jou deel. Ek weet nie waar jy nou is nie. Ek weet nie wat jou middel is nie. Ek weet nie waar in die cirkel jy dalk voel nie. Miskien sit jy op 'n plek daar waar jy nou is en jy voel in jou hart, hoorie, dis dit, soos die eerste keer dat die disippels Jesus gegroet het, jy voel, dis die einde, dis verby, alles wat ek geglo het, alles wat ek probeer het, alles wat ek geglo het gaan gebeur, hy is weg. Maar ek wil jou verseker vanaand, byt vas, hou aan glo, hou aan hoop, hou aan vertrou op God en weet dat hy is nie weg nie, maar hy is besig. Jesus los nooit 'n sirkel halfpad nie. Wanneer ons hom toelaat, wanneer ons hom volg, maak hy altyd die sirkel heel. Nou, ek wil aangaan na die volgende deel toe. Jy sien, ons een verskil tussen die twee gevoelings en gebeure wanneer hulle Jesus groet hierdie disciples. Die eerste keer stap hulle weg, na Jesus aan die kruis gesterf het, is ek seker hulle stap weg en hulle weet nie lekker wat om vir mekaar te sê nie. Hoorie, is dit rarig dit? En daar is hier die vrees, ons lees hoe hulle self op toegesluit het en weggekruip het en die onsekerheid, die vrees, die hartseer, die gebrokenheid, die, ek dink hulle het net gevoel, hoorie, het ons rarig soveel tyd in ons lewe gemors. Maar die tweede keer, toe Jesus hulle groet en sê, hoorie, nou is het klaar. Toe stap hulle weg met 'n vreugde, ons lees daar so hoe hulle hom aanbid het. Daar was 'n vreugde, hulle was vol van wie hy is, vol van sy liefde, vol van die sekerheid, dat, hoorie, die dood kon hom nie keer nie. Ons volg hom, en het maak hierdie boldness los in hierdie ouens, en jy kan nou dit gaan lees in Handelinge verder, wat na hierdie oomblik gebeur het in Hemelvaart, hoe hierdie ouens nooit weer dieselfde was nie, hoe hulle oorals geloop het, en net sy woord verkondig het, en die goeie nuus gevat het, sonder skaam kry na enige plek toe. Nou, daar is drie goed as ons dink aan Hemelvaart. Hoekom vier ons dit? Hoekom vier ons Hemelvaart? Die eerste een is, Jesus het vir ons die weg kom oopmaak, na God die Vader toe. So as een vol van wat hy kom doen het, het ons nou hierdie koneksie met God die Vader. Die tweede een is, Jesus vra die Vader om die Heilige Gees na ons toe te stuur. En die derde een is, Jesus kom en hy delegeer sy gesag nou aan my en jou, sodat ons in dit kan leef elke dag. En ek wil vinnig land met hierdie laaste drie gedagtes. Kom ons lees saam in Handelinge 1 vanaf 4 tot 5. Johannes het met water gedoop, maar jylle sal binnen 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. 'N keer toe hulle so saam was, het hy aan hulle die opdrag gegee, moenie Jerusalem verlaat, voordat jylle van die Vader ontvang het, wat hy beloof het nie. Jylle onthou mos, dat ek jylle vroeger daarvan vertel het. Sien dit wat Jesus kom doen het, wanneer ons Hemelvaart vier, het hy die koneksie kom oopmaak, tussen ons en God. Enige tyd, enige plek, Jesus het dit moontlik gemaak vir ons. Jesus het gesê, terwyl hy op aarde was, ek doe niks wat ek nie sien die Vader doen nie, ek doe niks wat ek nie hoor die Vader doen nie. En nou dat ons daai koneksie het, nou deur sy Gees wat in ons leef, kan ons die Vader sien, kan ons die Vader hoor, kan ons doen wat hy doen. Hy wys ons, hy lei ons, dieselfde Gees in ons. Sê, ons vier Hemelvaart, omdat ons weet dat Jesus vir ons die weg oopgemaak het, na God die Vader toe. Niks kan die koneksie breek nie, niks kan het keer nie, dan niks kan het mee hinder nie. Jesus het die weg 100% oopgemaak, vir my en vir jou. Die tweede gedagte in Handeling 1 vers 8, maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang, en ooral mense eerstehands van my vertel. In Jerusalem, oor die hele Judea, in Samaria, en tot in die eindhoeke van die aarde. Dis wyd. Tot in die eindhoeke van die aarde. Vir daai tyd is, dink ek, het was 'n baie groter konsep as wat het vir my en jou is, vir hulle om te begryp. Hulle het nie eers geweet altyd hoe groot is die aarde nie. En vir dit het hulle krag nodig gehad. Jesus vra vir God om vir ons die Heilige Gees te stuur, en dis waar ons die krag ontvang. Dis waar ek en jy die vermoë ontvang om te doen wat hy wil hê ons moet doen. God by ons, God in ons, in my en jou, en God deur ons na hierdie wêreld toe. Ek en jy is geskape om deur God, die bekragtiging van God se Gees, in ons volle kapasiteit as sy kinders te leef. Elke dag. Ek meen, daar is nie meer tyd vir my en jou om alleen op ons eie twee voete te staan nie. Dit help nie ons probeer staan en vas staan in ons eie krag nie. Wanneer ons Hemelvaart vier, dan vier ons die feit dat die Heilige Gees kom.
dat hij ons komt bekrachtigen en dat hij ons komt vul, zodat ons in ons volle capaciteit als Godse kinders kan leven. Ons het in die tye vooral het nodig. Wijsheid, insig, kracht, leiding, vertroosting, Godse geest in ons. Ek wil by die derde gedachte land en ek gaan ook land met dit vanavond. En dit is een van my gunsteling karakters in die Bijbel, Petrus. En in Johannes 21 lees ons half hierdie story en ek dink is amper een van die laatste kere wat Jesus regtig voor die hemelvaart met sy disciples by mekaar is. En hy het ook vir hulle gesê, hulle moet naar die plek toe gaan en hierdie ouens staan toe en hulle kom maar aan en hulle sien ons niks om te doen nie. En ek dink hierdie Petrus was so live wire en hy het gesê, ouens, ek kan nie net so sit nie. Ek moet iets doen. En hy besluit, oké, hy gaan vis vang en paar ouens spring saam met hom in die boot en hulle is hier op die water. En ek weet nie of hulle eerst redig gewaard was om oor visvang te praat nie. Hierdie ouens het soveel gehad om oor te praat. Jesus lewe, hy is hier, hy is op pad en hulle is op pad op hierdie missie en die koninkryk gaan kom en ek hulle sit op hierdie boot en ek kan nie dink die gesprekke wat op die viswaters gebeur. Ek wil sommer vanavond op een side note vir jou vraag, wie is in jou boot? Wie is die persoon wat jy toelaat in jou leven om saam met jou op hierdie boot te sit en gesprekke te voer oor wie God is, wie Jesus is, wat sy plan vir jou leven is? Wie laat jy toe op hierdie boot? Maar in elk geval, hy gaan aan en hy sê hulle daai aand niks gevang nie. Nie een vis nie, en ons het dit al paar keer gelees. Vir vissermanne het hierdie ouwens nogal gereeld niks gevang nie. Maar iemand kom op die strand aangestap en hy skreef vir hulle, hey ouwens, het julle al iets gevang? En hulle sê, nee, niks nie. Hy sê, wel, vat julle net in, gooi dit net aan die andere kant. En die Bijbel sê, toe hulle daai net uittrek, het hulle 153 groot visse gevang. En op hy oomlik skree een van die disciples, dis Jesus. Petrus kan nie wag nie, hy spring in die boot uit, spring in die water, hy swem na Jesus toe, terwyl die ander rustig kant toe roei. En hy kom maar aan en in hierdie oomlik is daar gesprek tussen hulle. Jesus het vir hulle vis gebraai sê hulle en daar saam geëet. En Jesus vra 'n paar vrae vir Petrus aanhoudend. Hy sê vir hom, is jy lief vir my, is jy lief vir my, is jy lief vir my? En jy kan gaan lees wat Petrus daarop antwoord. Ja, ek is lief vir u, ja, ek is lief vir u. En Jesus sê vir hom wel, versorg my lammers, kyk na my mense. Maar daar is iets wat gebeur met Petrus, hemelvaart, wat ek dink, rarig ons oë moet oopmaak. Van wat het gebeur, want ons rarig besef, dat hierdie goed wat Jesus doen, die weg, wat hy vir ons oopmaak, die kracht wat hy in ons gee, die autoriteit. Petrus is nooit weer die selle nie. Petrus was 'n visserman, dit was sy beroep, dit is wat hy gedoen het, hy het baie vis gevang, en as hulle praat oor 'n vangs wat so groot was, dat hulle nie kan glo die net skeer nie, dan glo ek, dit is 'n pinnacle dalk van hulle suksesstorie, van hulle beroep. Maar nie eers dit, nie eers Petrus se beste oomblik in sy beroep, in sy professionele loopbaan, was genoeg om hom te hou by dit nie. Want toe hy hierdie ontdekking sien en toe hy hierdie ding ervaar en weet oor hy, dit is nou in ons en Jesus groet vir die laaste keer, toe skuif Petrus, ons lees nooit weer dat Petrus teruggegaan het visvang toe nie. Ons lees nooit weer dat dit is want toe hy was opgesweep in dit wat Jesus gesê het, hulle moet doen. En ek wonder of ek en jy nie met Petrus kan relate nie. Ek wonder of ek en jy nie kan gaan staan en sê, hoorie, Here, ek het nodig dat hierdie goed lewendig word in my lewe. Besef jy, besef ek, dat Jesus delegeer sy gesag in my en jou lewe in. En Petrus het 'n radikale lewe gehad hierna. Hy het die akeligste dood gesterf vir dit wat hy glo. Maar wanneer ons dink aan hemelvaart, wonder ek of jy gaan toelaat, laat God die sitplek van jou fiets los. Wonder ek of jy gaan toelaat en nie vashak, partykeer as Christene hak ons vas by die kruis, waar Jesus net vir ons sonde gesterf het. Partykeer sit ons dalk nog voor die leë graf. Maar wat van as die volle sirkel in my en jou lewe nie net daar is nie? Nie net die vreugde nie. Ek dink wanneer ons na daai twee goed net kyk in ons lewe, dis groot oomblikke. Maar dan raak ons fans, dis maklik om 'n fan te raak van Jesus en sê, wow, hy het hierdie goed vir my gedoen. Maar die oomblik wanneer ons snap, dat hy ons nou stuur, dat hy vir ons die gesag gee, dat hy sê, hoorie, dis nou in julle hande, dis nou jy wat moet ry, dan raak ons volgelinge van hom. Dan volg ons hom, dan luister ons, doen ons wat hy van ons verwag, doen ons wat hy vir ons sê, en ons besef ons lewe in sy krag. Jy sien, hy wil sit en sien hoe hy ons fiets, want hy weet, wanneer hy ons nie vashou op die saal nie, wanneer hy toelaat, laat ons ry,
en leef in die waarheid, in die geleentheid wat hy vir ons gegee het, in die gesag wat hy vir ons gegee het, in die krag wat hy vir ons gegee het, gaan ons fietsry soveel meer geniet. Gaan ons die lewe as Christene, as sy volgelinge, soveel meer geniet, soveel groter impak hê. Ek wil jou aanmoedig, as jy dink aan hemelvaart vanavond, in hierdie oomblik, meet jou lewe, vat 'n bietjie introspeksie en kyk bietjie, evalueer die verhouding tussen jou en hom. Sê, waar staan ek? Is ek op 'n plek waar ek weet dat ek in die gesag en die oorwinning nie net leef van Jesus nie, maar elke dag kan benader? Glo ek dat sy krag in my en deur my gaan werk, waar kan ek gaan? Of hak ek nog vast by die visnette? Wil ek gryp na wat ek kan voorsien en wat ek kan doen? Jesus sê, hoorie, ek het gedoen wat ek moet doen. Die weg is oop, die krag is daar, vir jou om te leef in jou volle kapasiteit. Ek wil net vanavond vir jou bid, vir jou oor sluit, saam met my nie. Here, dank jy dat ons vanavond hierdie woord kan hoor. En dank jy dat ons weet, Here, dat jy ons nie beheer soos klomp pop in die Here, maar dat jy kies om in 'n verhouding met ons te staan, elke oomblik, elke dag. Here, dat jy alles in plek gesit het, sodat hierdie verhouding lewendig kan bly, lewendig kan wees, oop kan wees, 'n gesprek kan wees, 'n lewe kan wees wat gedeel word met U, Here, elke dag in en dag uit. Here, ek bid dat U ons regtig sal vat en sal help op 'n plek, Here, waar ons volgelinge van U is, Here, en nie net fans nie, nie net ouens wat dink dit is great wat U gedoen het nie, Here, mense wat regtig volg. Here, in hierdie roep wat U het en gesê het, gaan en gemaak disippels van alle nasies. Ek bid dat ons in hierdie tyd, Here, dat die lockdown ons nie sal keer nie. Here, dat dit wat ons nie kan doen nie, ons nie sal keer nie, maar dat ons sal besef, Here, deur U is enigiets moontlik. Daar's kreatiwiteit, daar's krag, daar's leiding, daar's wysheid om goed te doen wat hierdie wêreld nog nooit gesien het nie. Ek bid in hierdie oomblik, Here, so wat mense na hierdie luister, dat hulle hierdie besluit sal maak. Hulle nie sal vashak net by die kruis of net by die graf nie, Here, maar dat hulle in hierdie waarheid sal instap. Wil in die volheid lewe van dit wat U vir ons beplan. Ons dankie vir U liefde en ons dankie vir dit wat U doen. En ons dankie dat U ons altyd eerste sit, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met my geluister het. Ek wil jou aanmoedig. Maak hierdie stuk woord deel van jou lewe. Dit wat gebeur het daai dag met die disippels, dit was so groot draaipunt in ons geskiedenis dat dit tot vandag toe nog 'n groot effek het op my en jou lewe. Is jy bereid om toe te laat dat Jesus die saal los en dat jy ry soos wat hy beplan? Jy moet ry. Dis lekker om te weet die Here het ons nie net sommer alleen gelos nie en hy het ook vir ons 'n boodskap gegee, maar ook 'n missie gegee wat ek en jy kan gaan uitvoer. En dit is ons werk in hierdie tyd om ook in 'n tyd waar mense soekend is, regtig waar Jesus vir hulle te gaan gee. Dit was vir ons regtig lekker dat jy saam met ons was vandag. Indien jy enige gebedsversoeke het of enige manier net wil ons in kontak mee tree, is daar 'n nommer wat nou op jou skerm verskyn en jy is meer as welkom om ons te kontak en met ons te gesels. En dan sien ons julle weer op jou platform in jou gemeente Sondag, so moet daai nie mis nie. Lekker dag vir julle verder. Thank you.